Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons 4de kwartaal besig om te kyk na die dood om te sterf in ons lewenshoop. En hierdie week is ons by les 12 vir 10 tot 16 Desember. En ons opskrif vir hierdie week se les is die Bybelse wêreldbeskouing. Ons gelede teksvers vir die week vind ons in 1 Tessalonisense 5 vers 23 en dit lees soos volg en mag hy die god van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberuslik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus 1 Tessalonisense 5 vers 23 ek lees weer en mag hy die god van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberuslik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus Gentelsluirinsins 5 vers 23. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe week en 'n nuwe les waar ons U woord kan studeer en meer daaruit kan leer. Ons bid U Gees van God wat die woord vir ons ingegee het, dat U ook dit aan ons sal openbaar. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom en baie dankie dat u saam met ons inskakel vir vandag se les. Ons is by 'n nuwe les En vandag is ons by Sondag 11 Desember. En weer eens hierdie week se les, so opskrif is die Bybelse wêreldbeskouing. En ons Sondag se les vandag vir van 11 Desember is Jesus ons voorbeeld. In die les vra ons om kyk na nou Lukas 2 vers 52 en dan word die vraag gevra: Watter vier eienskappe van die omvang van Jesus se groei proses word in hierdie skrifgedeelte genoem? Nou Lukas 2:52 lees en Jesus het toegeneem in wysheid en groote en in genade by God en die mense. Nou Jesus was natuurlik die volmaakte mens op aarde. En sy groei proses het die hele omvang van die mense bestaan ingesluit. Volgens Lukas lees ons dat Jesus het toegeneem in wysheid en dit is natuurlik verstandelik intellektueel en hy het uh, gegroei in groote wat fisies is. Um, hy het ook gegroei in genade by God wat geestelik is en ook by die mense wat sosiaal is. Ons lees in Koning van die Eeuwe 'n aanhaling uit bladsy 68 en 69 wat soos volg lees: Hy was skerpzinnig en wakker met 'n bedagsaamheid en wysheid ver bo kante sy ouderdom. Maar met 'n mooi en ewewigtige karakter, verstandelik en liggaamlik, het hy geleidelik ontwikkel, oorienkomstig die wette van die heer. As kind het Jesus 'n besonder liefelike geaardheid geopenbaar. Sy gewillige hande was altyd gereed om ander te dien. Hy het 'n geduld gehad wat niks kon verstoor nie en 'n onwrikbare waarheidsliewendheid en onomkoopbaarheid. In beginsel was hy rotsvas in ons sagsgigte gehoflikheid het sy lewe versier. Dis uit die koning van die eeue bladsy 68 en 69. Nou dan vra die les ons moet ook kyk na Matteus 4 vers 23 en die vraag word gevra: Hoe kan die driefoudige bediening van Jesus om te onderrig, te preek en gesond te maak tans effektief deur ons voortgesit word? so Mattheus 4:23 lees en Jesus het deur die hele Galilea rondgegaan en hulle in die godes geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. Nou weer eens die vraag is hoe kan die drievoudige bediening van Jesus om te onderrig, te preek en gesond te maak tans effektief deur ons voortgesit word? Nou as ons gaan besef dat die mens 'n een volledige eenheid vorm. Dan kan ons nie dat ons godsdienst net op die geestelike kwessies beperk word nie. Die waarheid omarm ons hele wese, dit al ons lewensjare en sluit die hele omvang van ons lewe in. So ons fisiese en geestelike samestelling kan nie van mekaar geskei word nie. En alhoewel ons as gefalwe wesens seker nooit ten volle gelyk aan die beeld van Jesus kan weet nie is dit tog iets wat ons moet nastreef natuurlik deur God se genade om weer herstel te word na die beeld van ons Skepper en dit is die doel van God om ons terug te bring liggaam verstand en gees terug te bring na die toestand van die mens wat die mens in Eden was dit is die werk van verlossing dit is wat God nastreef om in sy volk te doen as deel van die proses om verseker wederkoms voor te berei. Ons vra aan die einde van die dag. Deur onsself met Jesus te vergelyk, kan die verskil ons baie maklik misoedig maak. Met ander woorde, ons kan sien dat ons baie baie kort skiet. Hoe dan deur op die kruis te fokus en wat dit beteken, kan ons onsself daarteenoor beskerm om nie moed te verloor wanneer ons onsself teenoor Jesus stel nie. Wel, ehm um, Johannes 3 vers 16 sê baie duidelik want so lief het God die wêreld gehad want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal hê. Dan sê vers 17 baie belangrik die Vader het sy seun in die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie. Dit is nie die doel nie maar dat die wêreld deur hom gered kan word. En daarom is hierdie volgende gedeelte ook vir my so baie mooi. Dit stel dit ook baie mooi. Die getrouheid van God vir sy verlossing wat hy vir ons bewerkstellig. En ek lees uit Hebreërs hoofstuk 10 vers 19 tot 23 en ek sluit ook hiermee af. Hebreërs 10 vanaf vers 19 lees. Terwyl ons dankbroeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. En ons se groot priester oor die huis van God het Laat ons toetree met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid. Die harte deur besprekeling gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Laat ons die belijdenis van die hoop onwankelbaar vashou, want Hy wat dit beloof het, is getrou. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir u getrouheid, ten spyte van ons ontrouheid. Dankie Here Jesus vir die voorbeeld wat U vir ons gestel het. Hoe om te leef en hoe om te bedien. Here help ons asseblief om werktuie vir U te wees in hierdie donker wêreld. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseën.